Elsa. Baie dankie, Jornay. Dit is tyd vir vanoggend se gesprek met die dermatoloog, Dr. Johan de Wet, wat by ons kuier, om oor die velsiekte psoriase te gesels. So, goeiemôre en hartlik welkom. Baie dankie, is lekker om hier te wees. Goed, Dr. Johan, hoe algemeen is psoriase? Ja, ek sal sê psoriase is 'n redelike algemene veldtoestand. Wêreldwyd word dit geraam dat dit die insidensie so 2-3% van die wêreldse bevolking affekteer. In Suid-Afrika dink ons al so 1 miljoen mense wat aan psoriase ly. En interessant genoeg, dit lyk of lande wat verder verwyder is van die ewenaar 'n hoër insidensie van psoriase dan het. Lande soos Kanada of lande in Skandinawië en Noord-Europa. En daar is 'n rede daarvoor, as ons 'n bietjie daar iets oor sê as ons by die behandeling kom. Mm-hmm. So relatief algemeen. Mm. En wie kan psoriase kry? Ja. So enigiemand kan psoriase ontwikkel. Dit tas mans en vroue ewe gereeld aan. Daar is so 2 ouderdomspieke waar ons dan die diagnose van psoriase gewoonlik maak. Die een is in jonger individue, so tussen 30 en 40, en dan sien ons weer 'n piek so tussen 50 en 70. Hmm. En dis dan gewoonlik wanneer mense die eerste keer presenteer met psoriase. So om ook net uit te brei, wie kan dit kry? Individue is gewoonlik geneties vatbaar om die siekte te ontwikkel. So hulle genetiese samenstelling is van so aard dat hulle die potensiaal het om dan psoriase te kry. En dan is daar gewoonlik 'n omgewingsfaktor wat as sneller kan dien, wat dan hierdie siekteproses aan die gang kan sit. Mm. Ek is iemand wat nogals nou en dan 'n ekseem kry van spanning, maar net op sekere plekke sal, maar min, jy weet, en hulle ken my nou ook al so, as my baard te veel groei, het ook nog hare gehad het, of ek skeer dit nou af, as my oorlikse hare groei, hier waar my kuif is, en dis al van skool af, maar die verskil tussen 'n ekseem waar jy besef, hierdie ekseem is, want dit is nie dieselfde as psoriase nie, dat jy besef is iets anderster, gaan dit oor, is hy gevoeliger, is hy meer seer, is dit meer as net 'n ekseem? Ja, so, daar's baie definitiewe verskille tussen ekseem en psoriase, en eerstens, dis baie kenmerkende velletsel, so ek sal sê, enige goeie dokter of dermatoloog sal die klassieke tekens van psoriase baie maklik klinies kan diagnoseer. Dis gewoonlik klinies 'n rooi skilfrende plaak op klassieke dele van die liggaam, soos byvoorbeeld die knieë, die elleboog, die kopvel, die laarrug, en ons naalaantasting ook nogal baie algemeen. So ek sal sê hoe die letsels lyk en waar dit op die liggaam voorkom, help ons om te onderskei tussen die 2 toestande. Maar wat jy genoem het van die stres, dit is nogal interessant. Dit is een van die snellers of goed wat psoriase ook kan vererger, is emosionele stres. So daar is 'n baie groot assosiasie tussen emosionele stres en baie van die inflammatoriese veldtoestande. Dit is baie interessant. Ja. So is daar verskillende forme van psoriase? Ja, soos met alle siektes, lees hierdie siektes nie altyd die teksboeke baie mooi nie, en kry ons die klassieke forme, en dan is daar natuurlik die atypiese forme. So, die klassieke tekens wat ek nou net genoem het, is die mees algemene forme van psoriase, maar dan kry ons ook waar psoriase miskien net een area aantas, soos byvoorbeeld die kopvel, of net die naals, of die letsels is nie net tot daai areas beperk nie, maar dit kan ook die hele lyf beperk, betrek, of ons kry ook dit in die vel voue, so daar's verskillende forme, en dis dan so bietjie meer ingewikkeld om te diagnoseer, maar nog steeds, jou dermatoloog sal jou kan help om daar 'n diagnose te kan maak. En dan, ek meen, jy het nou verwys na die feit dat emosionele stres ook 'n rol kan speel, maar wat is kenmerkend, weet, ander faktore wat ook kan bydra tot so vel siekte? Ja, so, soos ek gesê het, individue is gewoonlik geneties vatbaar, so dis hoe kom hulle dit kry. Maar ek dink wat belangrik is om te noem hierso is dat psoriase nie net 'n veltoestand is nie. So psoriase, vir baie lank het ons gedink dit tas net die vel aan. Maar ek sal sê navorsing oor die afgelope 20 jaar het vir ons gewys dat ons eerder na psoriase moet kyk as 'n multisistemiese inflammatoriese proses. Mm-hmm. So dieselfde proses wat aan die vel aan die gang is, gebeur ook in ander organe, soos die lewer of die bloedvate of die gewrigte. So, en dis baie belangrik, want hierdie individue het dan 'n verhoogde insidensie van kardiovaskulêre vatsiekte, hulle kan diabetes, hipertensie, hoë cholesterol ontwikkel, so ons moet ook daai sistemiese aantasting ondersoek as ons met hierdie pasiënte te doen het, wat nogal baie interessant is. Mm. Ons gaan net hoe verder gesels, ek het nog 'n hele paar vrae aan Elsa ook.
Dankie, Jornay. Baie beweeg, nee. Ek het ook so dat ek hom nie kan sien nie. Agter die skerm. Gelukkig is hier 'n dokter, want ek sal definitief kan 'n vel uitslag kry van spanning, wat hy my onmiddellik kan behandel, want ek kan nie eers vir daai tarantula kyk nie. Hy klim op teen die glas. Moet hy hier wees? Moet dit wees? Span. Moet hy nou hier wees? Kan ons hom dalk 'n bietjie wegskuif? Ons gaan voort met vanoggend se gesprek met die dermatoloog Dr. Johan de Wet wat by ons kuier om oor die velsiekte psoriase te gesels. Weer eens welkom dokter. Ons het nou verwys na die feit dat psoriase nie net die vel aantas nie, maar ander organe ook. So ek dink is net weer belangrik om dalk net verder daaroor uit te brei. Ja. So definitief. Ek dink een van die baie belangrike assosiasies wat ons baie keer miskyk is dan die psigo-emosionele effekte wat psoriase kan hê. Ja. Soos die vel is 'n baie visuele orgaan, is baie sigbaar en dit speel so 'n belangrike rol in ons daaglikse interaksie met ander mense. So ons kan verstaan dat mense wat psoriase het baie keer 'n gevoel kan hê van skaamte, dat hulle skaam is vir hulle vel, hulle kan minderwaardig voel, dit kan hulle self vertroue aantas. So dit is baie belangrik dat 'n mens dit in ag neem en baie keer is dokters dalk nie baie goed daarmee om te besef dat die persoon ook op ander vlakke affekteer is net sy fisiese gesondheid. Ek bedoel, as 'n ou daar dink, dit kan jou verhoudings affekteer, dit kan jou werks moontlikhede, jy weet, dit affekteer mense se lewenskwaliteit op regtig 'n groot mate. Mm. En ek dink dit is nogal belangrik dat ons dit in ag neem en dat ons die boodskap uitstuur dat daar iets aan gedoen kan word en dat die behandeling vir daai mense dalk 'n groot verskil in hulle lewens kan maak. En hoe word dit behandel? Is daar verskillende tegnieke miskien in terme van, jy weet, hang dit af van geval tot geval of so? Ja, die behandeling van psoriase, soos jy sê, word maar bepaal deur die ernstigheidsgraad van die siekte, so hoeveel van die liggaamsoppervlakte betrek word. En dan ook as dit sistemiese aantasting het, dit gaan ook 'n rol speel in, om te bepaal wat ons gaan gebruik as behandeling. Maar as 'n reël gebruik ons 'n topikale rome as ons eerste linie terapie. So dit sal byvoorbeeld dan nou anti-inflammatoriese medikasies insluit wat ons op die vel aanwend. Dit is gewoonlik sterk topikale steroïde. Mm-hmm. Dit kan ook gekombineer word met vitamine D analoë wat dan nou help om hierdie inflammasie in die vel om te keer. Maar as dit nie suksesvol is nie en ons vind dat pasiënte nog steeds psoriase het of dit is van die begin af so erg dat ons dink dat topikale medikasie nie regtig gaan werk nie, is daar ander opsies. Een van hulle is IVB ligbehandeling. So dis waar ons basies 'n gekontroleerde hoeveelheid IVB lig toedien aan die vel en dit het ook 'n anti-inflammatoriese effek. Partykeer is dit nie maklik vir pasiënte, dit is logistiek partykeer moeilik om dit te kan doen, maar dit is definitief een van die opsies. En dan is ons volgende alternatief sistemiese behandeling en dit behels dan nou waar ons sistemies probeer om die psoriase onder beheer te kry. Sistemiese behandeling tradisioneel is maar immuunonderdrukkende medikasie, so deur die immuunstelsel te onderdruk, onderdruk ons ook die inflammasie. En een voorbeeld daarvan is nou maar methotrexate, dis 'n baie bekende middel, baie pasiënte wat psoriase het sal dit herken. Maar ek dink waar die grootste omwenteling in psoriase behandeling plaasgevind het oor die afgelope 10 tot 20 jaar is navorsing het vir ons gewys presies waar die abnormaliteit in die liggaam se immuunstelsel lê as dit by psoriase kom. En dit het ons dan in staat gestel om presies daai elemente te gaan teiken in ons behandeling en dit het gelei tot die ontwikkeling van biologiese middels. Mm-hmm. En biologiese middels, soos ek sê, het regtig psoriase behandeling vir altyd verander. Soveel so dat ons mense met erge aantasting, kom ons sê 90% van hulle liggaamsoppervlakte, soveel so kan behandel dat hulle geen letsels op hulle liggaam het nie. Mm. Of mense wat ander sistemiese aantasting het, soos psoriatiese artritis, baie effektief kan behandel. So hierdie middels is beskikbaar, daar's ongelukkige koste element aan betrokke wat so bietjie partykeer problematies kan wees, maar ek wil sê soos tegnologie vooruitgang en hierdie middels meer ontwikkel word, sal dit ook meer bekostig raak en meer toeganklik raak vir pasiënte. Hmm. Ek sien iemand sê my seun op 28 jarige ouderdom met psoriatiese artritis gediagnoseer, min navorsing daaroor en hy kry biologiese inspuitings waarmee hy behandel word. Is dit algemeen? Ja, so daai is nou presies waarvan ek gepraat het. So
Psoriatiese artritis is nog een associatie. Tot 30% van patiënten wat aan vel psoriase ly, kan artritis ontwikkelen. So dit is definitief een van die goed wat ons dan ook moet oorvra en na kyk as ons patiënten met psoriase behandel. Patiënten klaag gewoonlik van oggendstyfheid in hulle gewrigte, vir al die klein gewriggies van die hand. Jy kan swelling en rooiheid van die gewrigte ontwikkel. En as dit dan die geval is, moet ons oorgaan na 'n bietjie meer aggressiewe behandeling, want daar kan 'n permanente skade veroorsaak word as mens dit nie van die begin af effektief behandel nie. En dis waar biologiese middels regtig 'n groot verskil gemaak het. Voorheen was ons die behandeling nie baie effektief nie, maar met die regte biologiese middel kan 'n mens 'n verskil maak vir daai pasiënte. Maar ons gesels verder met Dr. Johan de Wet Elsa. Dis reg ja, en dit dan nou oor psoriase. Was dit 'n blaffie van jou kant? Dit was Hendrik geweest. Ja, ek het dit eintlik niks gedoen nie. Ten minste weet ek dat albei hierdie kollegas se blawe erger is as hulle buite. Kan ek dit so stel? Ja. Ek weet nie. Maar ons gaan aan met vanoggend se gesprek oor psoriase. Dr. Johan, is psoriase geneesbaar? Ja. So psoriase is nie geneesbaar nie. So die behandelings wat ons aanwend kan die siekte baie goed kontroleer en vir mense eintlik 'n normale lewe laat lewe, maar dit gaan nooit die siekte genees nie. Maar ons sien tog dat in sekere gevalle psoriase van self verbeter of met tye verbeter en vererger. So daai patroon sien ons, maar om te sê dat ons dit met 'n medikasie kan genees is dan nou nie so nie. Dit is maar jy kan dit behandel, maar nie genees nie. En dan wanneer 'n mens kyk na iets soos leefstyl, kan 'n mens iets doen om dit miskien aan te pas om so iets te voorkom? Ja, so behalwe natuurlik vir die behandelings wat ons gebruik, is daar sekere leefstylmodifikasies wat ons vir pasiënte kan aanbeveel. So ons weet daar's definitief omgewingsfaktore wat 'n pasiënt wat psoriase het, sy psoriase kan laat vererger. Een daarvan is sigaretrook. Ons weet definitief dat pasiënte wat rook sy psoriase is minder goed gekontroleerd. Oormatige alkoholgebruik kan definitief dit affekteer. En dan goed wat dalk minder in iemand se beheer is, maar as 'n pasiënt dan aan 'n infeksie ly of iets wat dan nou sy immuunstelsel uitdaag, kan dit ook die psoriase vererger. En dan het ons gesê van die emosionele stres. Dit is definitief iets wat dit bietjie kan vererger. So en dan is dit maar die normale. Ons beveel pasiënte aan om maar die goeie bevochtigers te gebruik, goeie velsorg, nie enige produkte wat die vel kan verder irriteer nie. En dit is dan die basis waarop 'n ou dan bou en dan sit jy jou aktiewe bestanddele in. Dis baie belangrik. Daar's soveel boererate en goed wat mense weet advies wat hulle kry. Maar ek dink die advies wat ek wil gee is psoriase, baie van die goed kan dalk bydraend bietjie help. Maar as mens dit nie aktief gaan behandel nie, gaan jy dit nie onder beheer kry nie. So 'n mens moet maar jou dermatoloog gaan sien en uitvind wat is jou opsies en dan 'n ingeligte besluit maak oor waarvoor jy kan sien en wat jy dan sal wil gebruik. Ons het so 'n minuut oor. Is daar sekere voedselsoorte wat die uitslag kan aanwakker, vra iemand? Ja, moet jy seker goed skip. Weet jy, daar's baie studies daaroor gedoen en op 'n stadium het mense gedink dit kan gluten en suiker en allerlei kosse wees wat dit vererger. Ek dink nie daar is genoegsaam bewyse om sulke aanbevelings te maak nie. Oor ons weet, die patogenese van psoriase is nie te doen met allergieën nie. Dit het te doen met 'n wanfunksionering van die immuunstelsel. So wat jy gaan eet en drink, gaan 10-10-1 nie groot verskil daaraan maak nie. Ek wil net sê, ek stem glad nie saam met die dokter met daai rook en drink storie nie. Ek weet nie waar daai goed vandaan kom nie. Nee, dankie, Jornay, vir daai... Wat is dit 'n demonstrasie gewees, illustrasie, ek weet ook nie. Ja. Maar baie dankie daarvoor. Daarmee vanoggend se gesprek oor psoriase en dit met die dermatoloog, Dr. Johan de Wet. Kom ons gaan groen.